Sorry, jullie zelfs maar opstijg. Alsjeblieft, Scott. Wacht een beetje, lijkt mij Arnoud iets gekregen, zo, Scott. Oké, okay, Mike, you can take off for me, please. Zien, dan... You just check your tail, ja? Yeah? Oké, okay, Mike, we go. Wat is jullie afleidings? Wat is die sleutelwoorden weer eens? Dit is die kankergrotte. Of is die twee nou? Nee, dat is niet bij elkaar. Recht, wat jullie zien, ons is af van die grond af, ons is op in die gelucht. Colin, ik weet niet of je misschien aan kan geruiden onder kan zien. Het lijkt zoals je daar rondspringt, die bij die krokodilplaats. Lijkt me alleen nog kangaroos, zoek je zo. Recht, zeg maar, weet je al waarin ons moet gaan? Scott, wel geluk. Ons is net op zoek daarna om uit te vinden waar dit is. Recht. Moet ons van die tussen. Moet je niet misschien niet lezen? Nie. Kijk, lees niet alles. Ons is reed van die lucht. Ons is nou af van die grond af bij die krokodilplaats. Moet ons maar in die omgeving cirkel. Alsjeblieft. Scott, net voor een rukkie. Ons zet een foto van die welgeluk. Met een afdak. Met zo'n afdakkie. Ja. Nou, ons kan niet nie mooi uitmaken waar en wat er richting is. Zou jullie zeggen, welgeluk is een plaats? Ja, of ja, want daar, dit lijkt nogal een... Want daar ligt die volstrijd, ja, so, dit kan een volstrijd plaats weer. Daar wordt net gezoek, Scott. Recht, Mornay. Hoeveel tijd is ons nog daar zo weer, Mornay? Ons het zo een beetje meer dan 28 minuten. Zo 28 minuten, 20 seconden. Recht. Ons het nog tijd daarom. Ik wil net jullie vertellen, die krokodillen bij die krokodilplaats was ontzettend hoog. Ik weet niet of ze altijd zo eten, maar het gelijk dat ze redelijk honger is. Al het voor jou gewacht. Ze zeggen dat hij lever verslind is. Ik zal niet graag Abel invallen. Scott, ik weet niet of ik hier iets gekregen heb in hierdie foto. Ja? Wat waarop staan welgeluk met afdak. Ja? Ze zeggen op die vorige bladzij iets van one of the old palaces of the ostrich farmers, Safari Farm. Heet je ook iets zoals Safari Farm op jou? Wel... Kijk op jullie kaart, op jullie dag Safari Farm. Ik ga net kijken op mijn kaart, die zo, Jenny. Ik weet niet, maar het is zoveel, wel mijn kaart is redelijk. En is bij mijn naam op. En... Ja, Safari. Ik ga mijn hele tijdje vat om hier om te komen. Scott? Ja? Hier op ons kaart is staan daar je safari. Ons neem aan, dus die safari plaats. Ja, hij is zuid van Oudtshoorn. Zo van waar jullie is, moet jullie oor die dorp komen. Zuid van Oudtshoorn? Ja. Oor een vliegveld. En dan is hij ook langs die grootpad. Recht, als ik net hier zo kijk. Daar is skougronde en een vliegveld en je moet oor dit nog gaan. Sê net vir my, wat was zijn naam geweest waarvan ons kijkt? Safari plaats. Safari plaats? Ja. Julle sê hy sê dit so van Oudtshoorn. Ja, as jy oor die as jy van die krokodilplaas oor die hospitaal vlieg, oor die toeristekamp. Okay, Mike, they'd like us to fly in a southerly direction. I'm just looking for the farm that they're looking for. Say it's a safari farm, I think. Nou, maar goed, wat is nou die skat? Kan jullie nou komen bij die volgende belangrijke punt? Nou, die gouden sfeer is die skat. Dat is zeker een volstrijd. Jenny? Ja, Scott. Jij zei de safari, hè? Ja. Recht, ik zie hem hier zo. Zien jou. Ja, ik heb mijn vriendin hier aangeduid om voor ons zoon te vliegen, alsjeblieft. Alsjeblieft, Scott, ja. En dan gaan ons gaan zoeken om uit te vinden wat is die skat wat jij voor moet gaan zoeken. Recht, Jenny. Maak ze. Maar ik weet, ik wil nou niet een klip in die bos gooien, maar ik denk, jullie moeten misschien weer een beetje mooi kijken naar die raaisel. Ja. Want ik heb een space maas, hier is een vangplek, hier is een reisel. Scott, hulle sê gaan voorbij welgeluk. Ja? Nou, ons sien nie welgeluk op die kaart nie. Dan praat we van 4 kilometers en 4 afdakkies. Sê my net, julle net al gesê, julle het een foto van welgeluk. Ja. Een foto? Ja, hier is so een foto in van die plaas en dan is daar nou van die afdakkies. Ja? Hier staan een ou type van een huis, Scott. Ja. En dan voor die huis is zo'n afdakkie. Zo'n gras zo met rieten, zo'n kans. Nou, wat sê my net, die ene oomblik praat julle van safari en dan praat julle van welke ja, maar nou het hulle in die boek voor. Ja. Sê hulle dat op die volgende bladzij is one of the old places of the ostrich farms, safari farm in Hakies. Nou, die safari is... Die safari op ons kaart is al wat ons kan koppelen aan die safari wat we van praat. Die safari farms. Ja. Zo. Zo, dit...
Nu moet hulle na safari toe gaan, is dit sy plan? Ek dink so, Scott, vlieg safari toe. Maar lees julle raaisel en kyk of dit reg is? Sê net vir my, daar is daar 'n huis van welgeluk. Ag, is daar 'n foto van 'n huis van welgeluk, miskien? Ja, wat dit is die foto wat ons nou gesien het, Scott. Van die, ja? Welgeluk met afdak. Nou, welgeluk, neem ek anders dan die plek daar, waar die afdakjes is. Waar die afdakjes is? Ja, maar dit strook nou nie met safari plaas nie. Besef dit, miskien moet ons net so 'n bietjie soek terwyl jy in daai rigting vlieg. Reg, ons vlieg in elk geval in daai rigting, ek my planeer gevra. So, ons staan by vir julle vir enige inligting. Goed, Scott. Okay, cool. Ek wil net vir julle sê, ek dink so ver vaar ons redelik goed. Ons is nie te sleg nie. Ek weet nie of Marnie dink ons doen sleg nie, maar ek dink ons vaar redelik goed. Ek dink jy en Jenny en Arna doen goed. Dankie, Scott. Scott, ek wil net weet, waar is julle op die oomblik? Vlieg julle oor Oudtshoorn? Ons is besig, ons is amper oor om Marnie. Ons is amper oor Oudtshoorn en dan vlieg ons in die rigting daar so van Safari. Plaas. Met andere, julle het nog 'n hele entjie om te reis. Ja. Ek kan miskien net my senior vra hoe lank dit ons gaan vat. Mike, how long will it take us to get to the Safari? As julle afleidings maak, kan julle gerus hard praat, julle het ons hoor wat julle sê. Ek lees hulle my stukkie. How long? Reg, my senior sê, gaan ons omtrent 3 minute vat om nog tot by Safari plaas te kom. Goed, Scott, dankie. En jy het 23,5 minute oor. Scott, 'n bietjie minder is 23,5 minute. Met ander woorde, kom ons veronderstel dat jy 3 minute gaan vlieg, dan as jy oor 20 minute, nadat jy 20 minute oor is, jy op Safari aangekom het. Scott, hier staan iets in hierdie boek. Safari Farm is graced with an authentic Feather Place homestead built during the boom days. The homestead of Highgate also attracts attention. There are curio shops in which various products are displayed, including ostrich leather and two distinctive types. Dan praat hulle nou van die velle. Maar hier is niks van welgeluk nie. Ons sal net 'n bietjie verder moet soek. Ja. Maar kyk dit. Ja, dit sien niks van welgeluk nie. Kom ons kyk net na daai raaisel en na wat julle gekry het tot dusver. Sou julle sê welgeluk en safari is dieselfde plek? Ek kry die idee en die curio shops wat sy van praat, is teen in die afdakkie. Sê net vir my, is welgeluk nie dalk die huis? Ek dink welgeluk is die huis op safari plaas, Scott. Ja, is dit nie dalk wat dit is nie? Dis wat ek aflei van die foto. Ek weet nie, dit sou dit vir my klink. Ja, want van die raaisel sê gaan verby welgeluk 4 km. Ja. 4 afdakkies en onder die verste een, julle goue sfeer. Ja. So ek het die idee daai curio shops waarvan Jenny net nou gelees het. Ja. Kan moontlik die afdakkies wees. Kyk sulke goed het baie keer soms sulke oop afdakkies. Scott, ek net weer kyk na hierdie raaisel verby welgeluk 4. So ek dink as jy op safari plaas kan kom en welgeluk die huis soek. Dis 'n baie ou tipe gebou. Ek wil net julle sê, hierso is 'n baie ou tipe van 'n luister, hierso is 'n huis daar. Mike, just circle around it once more. Luister, ons is hier by 'n ou huis. Wel, dit lyk so die enigste of mooi groot ou gebou in die omgewing. Hy het so rooi teeldag. Voor, ja, en voorkant aan sy voorkant staan daar welgeluk voor op die ding. Ek wil net seker maak my ons was so amper verby hom. Ek wil net seker maak ek my vriendin gevra om weer by hom verby te vlieg. Ek wil net seker maak of dit wel geluk is wat daar staan. Goed, Scott. Is 'n pragtige ou huis. Baie mooi. Hy het sulke, wel ek weet nie, sulke torentjies of ietsie aan die voorkant. Ja, dis reg, aan die een kant aan die linkerkant. Ja. Dis reg. Nou net voor hom is daar so 'n afdakkie. Ja, wel dit is, hier staan wel geluk 19, is dit nou 10 of is dit 30? Dit lyk soos 10. Ons kan nie sien in die foto nie, Scott. Ja. Seker maar 10. Daai tyd het hulle ons volstruisveer boom gehad. Reg, nou sê vir my nou, wat wil jy hê moet ons nou doen? Okay, van daar af sê hulle 4 km, 4 afdakkies. 4 km. Ja, so ek dink, hoe ver is julle nou van die safari af? Van safari af. Ja. Hulle is nou op die plaas. Ons is ek dink ons is nou op. Is dit alles deel? Die huis wat op safari geleë is nie, Arno. Ek sien. Scott. Dis wat ek dink. Ja, nee, ek moet julle seker maak. Ek dink jy is reg. Hoeveel afdakkies sien jy in die omgewing van die huis, Scott? Wel, Jenny, dis moeilik om te sê wat se afdakkie is waarvoor ons kyk. Kyk volgens. Volgens hierdie prentjie wat ons hier het. Ja. Is die afdakkies dit lyk sommer soos hierdie A-tipe
Je weet, je krijgt zulke A-type huise, maar dat is nou met rieten. Hij is niet vreselijk hoog, nie. Hij is zeker maar zo'n 8 voet hoog. Wel. Daar is een recht voor die huis. Wel, hier is, laat ik vir julle sê, is verskrikkelijk baie gebouwtjes en goed om hierdie ouwe huis. Partij is lang, groot, lyk soos amper soos toren wat gemaakt is met rieten. Partij is gemaakt van sink, dus hier is ander gebouwe. So, hier is sêk, as ek soms so vinnig rof moet skat, is hier so 30 ander gebouwe om hierdie huis. Ou store en goed, en afdakke. Maar sê my nie daar, Raisel praat daar so van 4 kilometer en 4 afdakkies. Ja, maar hier staan voorbij. Wel geluk, 4 kilometer. Is dit recht so? Ja, dit is recht, maar nou in watter richting? Wel, misschien soos hulle gevlieg het. Ek dink soos jy gekom het van Krokodilplaas af. Ga net oor Welgeluk net 4 kilometer verder. Recht. Skat? Ja? Skies, daar die afdakkies. Ja. Die volstreinse groei daar, hoor. Daar is eiers binnen in die afdakkies. Ja. Daar sien ons op die foto lê die eiers. Sê met julle al die idee wat ons skat is? Ek dink dit is een van die volstreis eiers. Je moet niet denken, je moet voor ons zeggen. Mike, they'd like us to continue in the same direction as we. Lees die ruis en kijk ons wat is hier, wat is hier. Voor volgende keer. Gouwe sfeer, ja. Okay, gouwe bal. Gouwe eier dan. Gaan ze die gouwe eier leeg. Dag zoiets. Recht, laat ik niet zeker maken bij jullie, want daar zo nou baie dingen bij jullie gebeuren in het atelier. Goed, Scott. Ik heb mijn vlinier gezegd, hij heeft nog maar voor 4 kilometer vlieg, nee, in die richting. Wat ons gekom het, maar dieselfde richting as waarmee ons van die Krokodilplaas af gekom het. Dis reg. Reg. Mm-hmm. So vir 4 kilometer, waarvoor moet ek dan kyk? Julle praat daar van afdakke en ek weet nie wat nie. So, ja, nou hulle sê 4 kilometer, 4 afdakke, so jy gaan of na 4 kilometer die curio winkels kry. Ja. Of dit is miskien nie dit nie, dit is miskien broeiplekke. Is dit nou van volstruise? Van volstruise. Ja. Spot. Ja. Skies toch. Daai, as jy nou so vlieg oor die 4 afdakkies, ja? As jy nou eers sien, kan dit nie moontlik wees dat een van hulle safari is nie? Een van hulle safari is nie? Nee, ek dink dit is toch die kyk op die kar, dan kyk jy na die skaal van die kar, dan kyk jy min of meer waar hy behoort te wees, as my mens nou weet daar die afleiding kan maak. Geef hom spesifieke instructies. Wel, ons vlieg nou maar in elk geval. Ja, ek dink vlieg maar, en as jy miskien van die broeiplekke sulke afdakke kan sien. Ek wil net vir julle sê, hier is waar ons nou vlieg, of waar ons vlieg. Snek, nou, dit is oral sulke kampe, het lyk of die Luseringen is, en dit is blykbaar die kampe van die volstruise. Maar die hele gebied, hier is oral, in die gebied is daar sulke, wel, het lyk soms sulke riet, type van, ek dink Arno het net daar gepraat van A-huisies. Ja, dis waar. Het lyk sulke type goed. Dat is dan net nie so groot nie, maar lyk redelijk klein hier van boe die lig uit. Scott, op die kaart, op ons kaart hier, so eind onderkant safari, in die richting wat julle nou vlieg, is daar Highgate. Daar is 4 sulke swart stippeltjies, dit kan dalk die 4 afdakke wees, wat die Raisel van praat, Scott. Laat ek nou net hoor, Arno praat nou van Highgate. Dis reg. Ja, wil julle ons met soontoe gaan? Ek dink as jy dit op jou kaart kan sien, dan moet jy, ek dink gaan soontoe. Reg, ek sien hom hier so aan op my kaart, Arno. So ek gaan my vlinier vra om nou soontoe te gaan. Okay. Ja, asseblief. Asseblief, okay. Mike, they'd like us to fly in the direction of Highgate. Ostrich of farm. Thank you, Mike. Ek wil net vir julle sê, so swirrels, volstruise. Nou weet ek hoekom sê hulle uitsoring is volstruisgebied. Die hele gebied is net volstruise. Skat, ek dink jy moet begin roer, want daar is net 16 minute oor. Reg, sê my net, om seker te maak. So ons gaan nou in die richting van Highgate. Ja. Plaas. Dan sê julle, ek moet kyk vir afdakkies. Ja, Skat, ja, volgens die raaisel, kyk, jy het nou verby Welgeluk gevlieg. Ja. So ek dink het boot omtrent 4 kilometers te wees na Highgate toe. Ja, dit kan misschien wees. So reg, sê my net, wat is ons skat? Daar gaan jy 4 afdakkies kry by Highgate. 4 afdakkies, sê my net, is dit van hierdie afdakkies wat ek vir julle net al beskryf het? Ons neem, of is dit ook iets anders? Nee, ons neem aan, dis van daar die afdakkies, skat. Ja? Ja, ek glo so. En dan die verste een van die 4. Ja? Onderom is die goue sfeer. Nou, dit kan... Ek dink dit sal seker 'n volstruis eier wees. 'N volstruis eier? Ja. So 'n volstruis eier, sê julle... Reken julle is ons skat. Ja, so Ja. Skat, ek wil nou nie
spooke opjaag, nie? Ja, maar... Jy was net bang voor krokodillen, maar ek denk jy moet bang wees voor volstruise. Wel, ja, ek weet nie. Dit klinkt my so, hierdie afdakkies, is dit... wat is dit? Afdakkies is? Dit die afdakke van volstruise wat broei? Dis reg. Dis reg? Ja. En jylle wil hê, ek moet daar gaan eier al. Wel, hier op die foto het nie een volstruis by, baie na by... Ja, dit kan ons jou troos. Hier op die foto staan al mense. Luister, ek het nie een geweer of iets by my nie. En volstruis is redelijk gevaarlijk, hoor. Spring het op sy rug. Ah, nie een volstruis wat broei nie. Hulle skop vir jou uit mekaar. Maar sê my net, hy raasel sê, praat daar so van een gouden sfeer. Ja. Jylle sê ek die eier kry. Ja, wel, dis al wat ons kan dink wat dit kan wees, Scott. Ja, dis een ballerige ding. Sê my net, hoe verbind jylle een gouden sfeer met een eier? Een volstruis eier? Wel, een sfeer is een ronde voorwerp. Ja, maar waar kom die goud in? Die kleur, die geel kleur van die volstruis eier. Die geel kleur van die volstruis eier? Ja, Scott. Scott, die tijd stap aan 14 minuten. Ek lees jylle sê, my vlinier duif my aan, ons is nou hier so by die plek. Goed, Scott. Ek sien hier so is van hierdie afdakkies. Okay. Die was nou, ek sien vier. Sien jy vier? Ek sien vier hier so, ja. Goed. Okay, dan na die verste een. So, kom so nabij as moontlik aan die verste een, as jy kan land. Reg, laat ek net nou sien, wat er een is die verste een, he. Wel, dit moet daar, wel daar is, Mike, I'd like you to go over there, because that one, the furthest away, that side, and that's what I'm looking for. Net gauw ook, Scott, hoor. As quick as possible, Mike. Luister, ek sê vir julle nou, dit gaan julle definitief iets kos om hierdie sfeer van julle hier te gaan. Maar ek sien hier so by hierdie afdakjes, daar sit vol struise daar. Oeh, jy sal moet tussen julle inskat. Ja, ek sal moet tussen julle inklim. Weet julle hoe so vol struise is? Wat broei? Wat sê jy, Mike? Thanks. Griekes, can you land for me somewhere? Scott, hier kom die nummer 13 bij, 13 minuten oor. So is een gevaarlijke nummer. Recht, morgen. Nee. Ons kom nou in, ek weet nie of hy nummer vir ons te speel, want ons kom nou in om te kom land. Hier binnen in hierdie, ek sien daar is vol struis. Daar is eiers, en daar is vol struis onder die dakkie. Is dit die vierde een, Scott? Is dit die vierde een? Ja, jy moet by vier afdakkies en onder die verste. Ja, dit is die vierde een, en dit, ja, dit is die vierde een. Goed, om hier net daar gaan kyk. Luister hier, ek kom my span. Ik neem nou binnen in hierdie kamp uit, bij hierdie volstruis. Wat vir jou? Jy is een wijfiekie en jy is een manniekie. Wat vir jou wapen is? Ek moet vir my eerst iets soek. Ja, kryf jou. Volstruis, want ek weet nie hoe my kameraman en ek hier gaan wegkom as hulle beginne jaag nie. Scott, kryf... Ek sien hier so'n boom. Ek gaan vir my eerst probeer om hier so'n stok of een ding te kry. Ja, kryf door een tak. Want ek sien, hy staan vir ons so'n loer hierdie volstruis. Sê vir hom, jy is van skatte jaag, man. Wel, hier so is een... Een stok wat ek het. Willem, jy moet maar nie te ver van my afblij nie. Ek sê nou vir jou, want is hierdie... Is hierdie volstruis vir ons, hier is al storm. Ons is in die moeilikheid. Hoe lyk hulle kwaai, Scott? Ja, hulle lyk redelijk. Die tyd loop, Scott. Hulle lyk redelijk, wacht, hulle storm met my kameraman af. Kom hier so, Colin, jy moet nie te ver blij van my af. Hartloop. Luister, nou, hier is al hierdie wijfie. Is jy so, ek wil jou gaan uit die uit. Luister, stop die illusie! Stop die illusie! Stop die illusie! Dankie, Scott. Wat is dit toe? Nee, hier is een eier wat een goud kleur het. Dis nie die klomp eiers binnen in die afdakkie. Wonderlijk, dankie, Scott. Baie dankie. Ons praat ons van die gans wat die gouden eiers leef. Baie dankie, Scott. 11 minuut en 39 secondes oor. Niet te slecht nie, hulle het nog tyd daarvoor. Anina, wat maak daar die gouden eier daar by die ander? Mona, hy is goud geverf en hy is een hardgekoopte eier. Dis jammer. So Scott, as jy tussen die eier vir ons kan oopmaak, dan kan jy vir ons wees hoe lyk hy van binnen. Ek laat het aan jou oor hoe jy die eier gaan oopkry. Maar ek is al blij jylle die doortak gehad, want ek weet jy en Colin hardloop baie vinnig, maar jylle hardloop nie vinnig soos een volstruis nie. Ja, nee, soos Mona gesê het, dit was toen nie die gans wat die gouden eier geleed nie, maar wel die volstruis. En in die 19e eeuw, het volstruise figuurlik gesproke gouden eiers gelê. Want dit was natuurlijk die tyd toe volstruisvere hoog in die mode was. Hierdie vere het tot 250 pond destijds per kilogram op die mark behaal. En geen dame is buiten gesien sonder volstruisvere nie. En wit vere was natuurlijk noodzakelijk aan die koninklijke hof. Het was net in die 19e eeuw wat volstruisvere
baie gebruik is van die moorde nie, want toe Tutankhamun se graf oopgemaak is, is gevind dat sy hoofdoosel van goud en volstruisvere gemaak is. En die vere was nog in perfecte conditie geweest. Nou ja, die volstruisboere van die Klein Karoo het feitelik oornag skatryk geword. En hulle het vir hulle pragtige herehuise laat bou, baie van die wat nog te sien is. En ek dink op daardie volstruisplase is hierdie vere paleise nog pragtig te sien. Nou ja, soos ek gesê het, die dae van vinnig ryk word is verby, want met die Eerste Wêreldoorlog het mode natuurlik verander en die boere moes hulle royale leefwyse baie inkort. Maar die dae van volstruisboer is nog nie verby nie, want daar is nog groot aanvraag na volstruisleer en biltong en eiers en daar word nog so 450.000 kilogram vere elke jaar uitgevoer. Maar nog so 'n bietjie oor die volstruise self. Hulle is natuurlik die wêreld se grootste voël. Hulle word tot 50 jaar oud en weeg so gemiddeld 100 kg. Hulle kan natuurlik nie vlieg nie, hulle is heeltemal te swaar daarvoor, maar hulle hardloop so vinnig soos 'n perd, tot 80 km per uur. En ek dink nie skatse daai klein volstruisies gevang het nie, al het hy ook hoe hard probeer. Volstruise doen allerhande baie eienaardige dinge, maar om sy kop in die sand weg te steek is nie een van hulle nie. 'N Volstruis sal wel gaan plat lê met sy lang nek voor hom uitgestrek as gevaar dreig, maar hy begrawe nie sy kop in die sand nie. Hy sal wel baie aardige dinge eet. Hy eet klippe en blikke en bottels. Klippe natuurlik wat help om die kos in sy maag fyn te maal. En hy sal werklik daardie bottels en blikke verteer. Nou, 'n volstruispaartjie bly ook lewenslang getrou aan mekaar. Wel, hulle sê 'n volstruismannetjie brom, amper soos 'n leeu se brul, maar die volstruiswyfie is stom. Miskien het dit iets te doen met die getrouheid, ek weet nie. Die kuikens maak almal dieselfde geraas, maar soos hulle ouer word, verloor die wyfietjie haar vermoë om te gesels. Ja wel, ek dink ons moet nou die tweede skat, die laaste skat gaan soek. Ja, Nina, jy gehoor ek begin 'n brom hier. Ja. Nou ja, skat, is jy gereed vir ons volgende raaisel? Môre, ja, ek wil net aan Nina sê ek het die eier oopgemaak. Hy was so hard gekookte eier. Ek het vyf vriendiere 'n bietjie daarvan aangebied, maar hy skud in sy kop, hy sê nee. So nou ja. Ons is gereed vir jou, behalwe die volstruis, ons is maar teruggekom na ons helikopter toe. Want die mannetjie volstruis, het amper, of ek dink het was die wyfietjie volstruis. So, want die mannetjie en die wyfietjie sê, maar het amper my kameraman en die kamerassistent geskraap. So, ons het maar huis toe teruggekom na ons helikopter toe. Nou ja, Skat, dankie. Ek gaan vir Anina vra om vir ons die laaste raaisel te bring. Baie dankie, Anina. Nee, daar's baie tyd oor. So, veel geluk met die volgende een. Baie dankie, Anina. Goed, dankie, Anina. Nou ja, dat was de nummer 4.